Hoe dit was. Wie het dit gestuur? Ek het dit gestuur. Ek het dit ergens. Was dit jy wat dit gestuur het? Ja. Daar wat ons almal so toe's Kirsten omtrent hoe oud? Ja, dit was baie classic. Ja, En Kirsten julle? was nee, dit was 2018. Was dit 2018 gewees? 17 of 18? Nee, 2007? Nee, dit is lank nee, voor. dis way voor Nee, is dit. lank voor. Daai Nee, was- man. Nee man. 2018 was ons Daai hier was so gewees. 2003 of 4. Nee, dit kon nie gewees het nie, Ja, want ons want is Michelle en Michelle is in 2009 gebore. Ek en Ons is 2018. En Michelle was daar. Jy het nog vir Michelle en Roger het jy nog Oh, ja. vrae gevra. Maar Reyno het vir Michelle gevra wat hoeveel is wat iets van 'n o, sy het iets op haar hemp gehad. Was 'n skoenlapper. Oh, ja. Toe vra Reyno, wat se voeltjie is dit? Toe sê sy, dis nie 'n voeltjie. Ons het ons vir hom geleer om vuur te maak en alles. Nee man, maar dit was 'n kuier. Dit was toe, onthou jy toe hy die eerste keer toe hulle gaan vis krappe vang het. Toe sê jy dis die eerste keer wat die kinders so ver weg van my Ja, exactly. Ja, maar wat ek Dis sê hulle is 100 meter weg ja, van maar jy jou. moet weet, 5 jaar gelede was Michelle 9 jaar oud. Okay? En dit was daai tyd gewees en Roger was, wat was hy? Hy was 6 of 7 gewees. 17 gewees. 2016 of 17 Ja, nou, want ons 17. Het 17 hiertoe getrek. Wel, dit was vroeër daai jaar, ek is seker, want dit was omtrent April. O, dit kon dan dalk seker gewees het. Ja. Het jy daai video van waar hulle vuur gemaak het? Ja, dis exactly daai selfde tyd. Het vis gevang het daar onder op. Exactly, dis dieselfde tyd daai. Oh ja. Ja. En Robert, jy het nog geswaai by die, daar was so 'n tipe van 'n swaai die, ja. Dam. Ja. Ongelooflik, né?